Welkom terug. Ek is bly jy skakel gereeld in en maak tyd hiervoor. Miskien is dit vandag jou heel eerste keer wat jy een van hierdie oordenkings kyk, so baie welkom. Jy kan teruggaan op die geskiedenis. Daar's 'n klomp hiervan en daar's nog 'n klomp wat kom, so hoop jy geniet dit saam met ons. Ons is besig om na Paulus se briewe te kyk en dit wat hy geskryf het vir die gemeentes, vir Christene en vir my en jou vandag, geïnspireer deur die Gees en dit wat hy geleer het uit ander mense van wie Jesus was. Interessante deel vandag in Romeine 6 vers 22. Tot 23. Hy sê, maar nou dat julle vrygemaak is van die sonde en volledig in God se diens staan, is die resultaat daarvan 'n lewe van toewyding aan God en die uitresultaat die ewige lewe. Want wat die sonde uitbetaal is die dood, maar God se genade geskenk is die ewige lewe wat ons deel word deur Christus Jesus ons Here. Paulus skryf twee keer in een vers van die ewige lewe. Hy noem een keer die dood en sê die sonde se loon is die dood. Maar hy fokus op ewige lewe, die dood en dan weer ewige lewe en dis presies wat Jesus gedoen het. Toe Jesus op aarde gewandel het, het hy nie mense die hele tyd bang gepraat met die hel en die dood en die vlamme nie. Hy het hier en daar vir skrifgeleerdes gewaarsku en gesê, hoorie, julle dink julle is op pad, maar julle is nie op die regte pad nie. Maar die hele tyd wat Jesus oor en oor verkondig het, was genade, liefde en die ewige lewe. En dis wat Paulus hier kom doen en sê, hier is goeie nuus. Ek wil julle nie bang praat met die dood nie, maar julle moet weet, die loon van die sonde is die dood. Daar's geen verandering daaraan nie, dis die slotsom van dit als. Maar daar's ewige lewe. So kies, wil jy ewig lewe, of wil jy sterf? Dis so maklik, so dat niemand van ons wil sterf nie. So daarom sê hy, kies die ewige lewe. Kies God, kies Jesus, maak hom jou saligmaker en verlosser, en dan het jy die ewige lewe. So vandag vra ek jou, lewe jy in diens van God? Lewe jy soos iemand wat werklik die ewige lewe wil bereik? Of die Engelse woord, entertain ons sondetjies, wat maar op die einde net op die dood gaan uitloop, en ons op 'n plek gaan kom, wat Jesus sê, hoorie, maar ek het jou nie geken nie. Kies vandag, dis so goeie nuus, dis sulke goeie nuus, hoekom wil ons dit vir onsself, en hoekom wil ons dit nie kies nie? Kies vandag, die ewige lewe. Ek bid saam met jou. Here, dankie. Hier is ontsettende goeie nuus, dat U ons nie die hele tyd dreig met die dood nie, maar U maak ons wel bewus daarvan, en sê, dis 'n werklikheid. Die hel is 'n werklikheid, die duivel, die Satan, met sy bose magte is 'n werklikheid, maar bo dit al, groter as dit al, sterker as dit al, die naam bo elke naam, is Jesus Christus, wat vir my en jou kom sterf het, en hy sê, maar ek bied vir die ewige lewe. As alternatief tot ewige dood, gee ek vir die ewige lewe, en jy kan kies, wat een wil jy hê. Here, dankie dat ons vandag die vrymoedigheid kan neem om te kan kies. Dankie dat jy het vir ons bekend gemaakt het, en op so liefdevolle manier. En dankie dat Paulus se briewe vandag nog, hier in 2018, soveel sin vir ons maak, en so toepaslik is op ons lewe. Dis alles uit U hand uit en ek dank U daarvoor en ek prys U daarvoor in Jesus se naam. Amen. As jy vandag ewige lewe weer gekies het, geluk. Dis die beste keuse wat daar is. En gaan vertel vir ander, moet dit nie vir jouself hou nie, dat hulle ook hierdie keuses kan maak. Lekker dag verder, ons gesels môre weer. Totsiens. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.